In vandagse episode leer ons by Albert van Wyk wat is Millionaire 22 en hoe hy met eiendom geluk kan koop. So Albert, dit is great om vir die eerste keer met jou in diepte te chat, ook minder casual en meer formeel en soos van een punt af te gaan en het deur te werk en miskien moet jy begin en net vir ons vertel wie is jy, waar kom jy vandaan, hoe het jy in eiendom betrokke geraak? So my eiendoms journey het begin op hoërskool. So ek was by HTS John Foster, so ek was by technische hoërskool en daar het ek bietjie geleer hoe om te swys en hoe om bricks te pak en concrete te mix en my pa was ook baie hands-on person geweest. So soos ek groot geword het, hy ook altyd goed gefix rondom die huis en so. So toe was ek op hoërskool en ek het sakgeld nodig gehad, so toe begin ek renovation projekjes doen, na skool in die middag en op naweke, maar klein goedjies, soos met een kruiwe of met een bakkie? Nee, soos hy wil sy heining oorverf. Dan verf ek vir hom sy heining oor, so ek het in my letterlik, my eerste deel, het ek in die straat afgestap, gekyk na al die heinings wat lelik lyk, en ek het hom gesê, oom, kan ek hom sy heining verf? Oom, jou heining lyk sleg. En ek het hom gekwout, deposit toe gekry, met daar die geld, my verf en verfkwas. So ek sê altyd vir mense, jy kan 'n property investor word van 0 rand. Met 0 geld, definitief. 0 rand, want ek het letterlik met 0 rand op my sak my eerste heining geverf. Dis natuurlik almal se eerste verskoning, maak nie geld nie. Kort kapitaal. So toe het ek my eerste heining geverf. Dis jy weet, jy is nie een rechte entrepreneur nie. As ek kapitaal nodig, real entrepreneur staat so 0. 0. So ek het die heining geverf en toe daarna het ek allerhande goed begin doen. Ek het concrete slabs gegooi, ek onthou nog vir die een oom afdak. Hy het een groot afdak gehad wat ek een concrete slab moes gooi. En toe moes ek sê jy weet hoe om dit te doen. Ja, toe moes ek ready mix trokke kry om in te kom. Dit was een scary dag. Ek het so gestaan, hy het so lang in ry gehad. En toe begin die 3 trokkies so aankom. Dit was soos een groot afdak. Nou moet ek weet wat ek doen. Toes besef ek, want hierdie is bykie groter as wat ek as wat ek gedink het. Maar ek dink dis precies hoe mens het moet doen. Byt groot stikke af, wat bite of more than you can chew type van ding. En go for it. So toe het ek soke projekjes begin doen. En dit het ek gedoen, stryd deur hoërskool. Soos afdakke, concrete slabs, bykie huise fix, krake fix, bykie klein renovationkies doen. En toe op die ouderdom van 19, toe koop ek my eie eiendom. My eerste eiendom wat ek toe nou self gerenoveer het. Dis baie meer impressive as wat meeste ouens kan sê. Eerste eiendom op 19. Ja, en dit het begin deur. So vir die ouens wat nie weet nie, Albert is Millionaire 22. Ek neem aan daar was die basis van Millionaire 22. Yes, yes. Dis om die eerste eiendom te koop op 19. Ek het boeke begin lees van ouderdom 10 af. En al die Robert Kiyosaki boeke en die type goed. So dit het my geïnspireer om te sê, ek wil graag ook een property, een asset besit. En door small business en die renovation projekties, het ek genoeg geld by mekaar gesit om my eerste deposit toe op my eerste huis neer te sit op 19 jaar. So vertel ons net gaga eerst die deel, wat gebeur. Ek moet net jou stop voor jy te ver vooruit gaan van hier af. So op 19, toe gaan jy bank toe? Ja, so met my klein besigheidjies en die renovation project kon ek 350.000 rand by mekaar maak. So dit is wat ek gehad het. En toe gaan kyk ek vir flats in die area. En toe sê die een agent vir my, maar as jy net bykie meer het, is jy soos een huis net hier om die draai. So hoeveel geld was dit toe nou? So ek het toe gesoek vir 600.000 rand flats, want ek het gereken, 50% as ek 350.000 rand het, sal die bank my die rest kan leen. En toe koop ek my eerste eiendom. Jy het nie een salaris gehad op hierdie punt? Nee. So toe koop ek my eerste eiendom, toe koop ek my eerste eiendom 850.000 rand. Wat ek wel gehad het, is ek het een business inkomste gehad en al die type goeders, en toe 50% deposit toe, koop ek my eerste eiendom. Die bank is toe ok met 50% deposit toe vir een 19-jarige. Ek so hartseer, want first time home buyers krijg gewoonlik 100% lenings of even 110% lenings. Ek moes 50% neerset. Dit werk as jy vir jouself werk en jy employ iemand, dan kan hulle die lening kry, maar jy kan nie. En so toe koop ek my eerste eiendom.
19 jaar oud, hy was R850,000, dit was eiendom in Kilmerpark, ja. Krake in die mure. Net eers, wie was die agent wat okay was daarmee om in jou te glo? Was dit een goeie ervaring? Ja, dit was die agent was een local agent in ons area, maar okay. Ek denk nie, sy is nou meer daar nie. Okay, so een tannie ernstig, wat okay was om in die 19-jarige ouwkie te glo, om vir hom actually eiendom te was. En dit was 2012. Wow, so, okay. Toe koop ek my eerste eiendom. En so 10 jaar. Toe van 10 jaar in eiendom vandag. Toe het ek hierdie eiendom gerenoveer. Maar het was net ek. So ek het geswat by die Universiteit van Pretoria, my bedrijfsgeneerswese graad. En dan in die middel het ek gerenoveer. So ek het na my huis toe gegaan. Dis self. Nou is my huis daar. En ek het gesê, hierdie week vat ek hierdie kamer. So. En ek het geverf en ek het konus geleer om te doen en ek het bietjie op skool geleer om elektrisiteit en daai tipe goed te doen, vloere, wow. Alles en ek het kamer so gevat en op naweek het ek daar gewerk. So. En as ek en my fisies self, as ek my pa en my broer kon oortuig om my te kom help op 'n Saterdag, dan was dit great, maar ek het self bricks gepak, ek het self die trench gegrou, ek het self die fondasie gegooi, ek het self die teels gesit, my manne spot my nou nog, vandag as hulle kom by my eerste huis, dan kyk hulle die teels, dis die teels wat jy self die Makulu bos het die teels gesit, jy kan het sien, ja, so ek het self als gerenoveer, self als gedoen, even met my tweede eiendom het ek een handlanger gekry wat saam met my gewerk het, so het jy opgradeer, nou, en het ek een handlanger en self alles gedoen, terwyl jy bou, maar ek het cement ook gemeen, ek het nie issue nie, ek hou daarvan om my hande vuil te kry, ek skien daar jy spandeer selfs nog steeds een dag een week op saai. Ja, so met die derde en die vierde huis het ek toe een spannekie, van so 3 ouwens, 4 ouwens wat saam my werk, en toe met die vijfde huis toe het my broer ook klaar geswat, en hy toe die besigheid gejoin. Die konstruksie besigheid. So, die konstruksie, toe create ek en hy saam een besigheid met die naam van by konstruksie, wat dan nou konstruksie doen, vir my eiendomme. So, doen julle ook net vir julle self konstruksie? Net vir onsself. Self tussen wat jy gesê het in die vorige episode, doen nie vir kliënte konstruksie nie. Ja. Daai les het ek geleer op hoërskool met al my projekties. Dit is altyd 'n hassle. Want een stukkie verf dop af, nou moet jy als afskeiding oor doen. So ja, ons van wy konstruksie doen net renovation vir my eiendomme. En toe het ek en my broer in die konstruksie samengekom. So van die vijfde eiendom af, het my broer oorgevat en hy het nou een span van 5 ouwens wat saam om werk en my broer is op site en hy bestuur die span en hy manage die bouprojekte. En ja, so vandaar, maar soos jy sê, van vandag nog, ek maak seker ek is een keer een week op site, dan werk ek saam met my broer. Dit is baie therapeuties, daar is iets anders wat gebeur, as het net jy en een pik en een stuk grond. Ek denk dit maak jou gelukkig, dit sal my kwaad maak. Maar soos, meeste van my tyd spandeer ek in die kantoor, met besigheid en entrepreneurskap, met my ander besighede. Achter een rekenaar. Achter een rekenaar, jy sit en jy is binne. So, een keer een week is vir my great. Dit open in die mind, dit maak al so elementair. Ja. Jy weet, as jy in die office werk jy met groot getalle en cijfers en besigheid deals en contract en goed. Ja, ja. En dan as jy op site kom, is dit jy en een pik en een klip. Ja. En dis dit, jy weet. En die klip moet uit. Vanoggend het ek bricks geskuif. O, so vandag was hy link site dag. Yes, dis ek ons property podcast ook vandag. So ek het vanoggend een hoop bricks van daar af tot daar geskuif. Dit is wat ek gedoen het. En daar is iets amazing aan dit. So dis vir jou therapeuties, dis nie nou meer rarig om geld te spaar nie. Nee. Dis was, so, in die begin. So daar is die span daar, hulle kan alles doen, ons het die team daar, maar dis vir my ook lekker om saam met my broer te werk, een dag lang. Ek en hy bou verhouding en ons geniet het om saam te werk, en dan ook bietjie om saam met die manne te werk. Ja. Jy weet, van die ouwens soos John, kom al saam met my vir die laaste wat 4 jaar, wat hy al saam met my werk. Okay. So dis lekker om saam die ouwens op site te wees. Ja. En ek challenge hulle, soos met die vorige project het ek een van die mure gebou. Dat ek soos van, okay, jylle bou daai mure, ek bou hierdie mure, kom ons kyk. En dan chase ek hulle, jy weet, en wat het ook vir my doen is,
dit hou my grounded. Ja. Jy weet, en ek weet hoe lank het vat om 'n muur te bou. So nou voel jy, nou dalk jy nie kwaad as jy die middag daar kom en die muur is nog nie heeltemal klaar nie. En ek verstaan, ek verstaan die challenges wat hier hulle gaan, want ek weet self hoe om dit te doen. Ja. En ek weet ook dat hulle nie vir my om, jy weet, om 'n knoop kan dra nie. Hulle kan nie vir my sê, nee, dit vat 3 dae vir hierdie nie. Ja, ja. Ek weet, dit vat net 'n dag. Ja, ja. So dit is die journey. Vandag staan ek op 7 eiendomme. So jy hou meeste van die eiendomme, of al die eiendomme? Hou allemaal van hulle. Het jy al iets verkoop? Ek het op 'n stadium gedink daaraan om van hulle te verkoop. Ons het 'n deal gehad, alles. En toe het ek besluit, nee. Dit is meer profitable vir my om hulle te hou. Die return on investment en die cash flow is waarvoor ek gaan. Ja. So ek hou al my huise. So ek koop hulle, renovate hulle, hou hulle en dan verhuur ek hulle uit. Okay. En so genereer ek dan die inkomste om die volgende ene te doen. Sure. En in die begin was dit, my eerste property het 4 jaar gevat. Om geld, genoeg geld te maak. Om completely afbetaal te wees. Okay. So toe op 22 kon ek myself 'n miljonair noem, en dis waar millionaire 22 vandaan kom, want ek het hom gekoop op 19 en toe op 22 afbetaalde eiendom. Afbetaalde eiendom. Wat ook meer werd was as die 850.000. Ja, hy was toe 1.3 werd. Ja. En toe van daar af het ek dan daai eiendom gebruik vir die volgende een, en dan scale jy die portfolio. Jy rol basis die een in die ander een. En dan solank jy op 'n lae exposure bly. As jy nie te hoog in skuld ingaan nie, want jy kan nou op die een leen en die volgende een koop, en dan hulle weer terugbetaal op hulle leen en die volgende een koop. Maar dit raak bietjie van 'n piramide wat kan in mekaar val. So, dit gaan nie, dit ek nie definitief om, nie, maar jy hou dit baie risiko. Ek hou hom op 'n 30% exposure, sure. Wat beteken in my totale portfolio, kom ons sê hy is 10 miljoen rand werd, mm-hmm. is 30% skuld. En 70% is asset value. Dit is baie meer as wat meeste mense kan sê. Die meeste eiendoms, die property investors hou van 50% exposure, ja. Of 70% exposure. Ja, ja, ja. En ja. Vir my is dit baie risky, want ek het nou al oor al die jare amper die hele familie ingetrek. So my broer doen saam met die renovations. My pa help ook, jy weet, op naweke nou al. Ja. My ma het ek geemploy om al die huise te hardloop en al die tenants te manage. Die huur te bestuur, ja. So sy bestuur die huurders weer eens. In die begin het ek die huis gerenoveer en die huurders en die kontrakte en die geld ingevorder. Dit raak too much. Ja. Nou doen my broer die renovation en die maintenance, help my pa mee, en dan my ma manage die tenants en die kontrakte. So my hele familie almal is afhankelijk. Is nou al in hierdie besigheid. Of afhankelijk van die besigheid. En afhankelijk daarvan. So ek kan nie te veel risk vat nie. Ja. En daarom is my risk exposure baie laag. Ja. En dit is die story. Dit is waar het begin het. Dit is waar ek vandag is. En ek love wat ek doen. En dit is amazing om te sien hoe die portefeuille groei. En vandag, jy het nou 'n klomp van hierdie eiendomme gehou. Jy verhuur hulle uit op verskillende maniere. Verhuur jy hulle as volhuise uit, of hoe lyk hulle tipies? So almal van hulle het multiple tenants in. Okay. So ek verhuur almal as multi-lets. So en jy kry bietjie meer huur natuurlik op daai manier in groter return on investment, ja. en dan gebruik ek daardie huurinkomste om dan na die volgende renovation te fund. Definitief. So die eerste eiendom, soos ek gesê het my 4 jaar gevat om af te betaal. Nou doen ons 2 'n jaar. Ja, so dit is baie vinniger. So dit raak vinniger met elke nuwe een wat jy maar soos 'n sneeubal effek, nee, ja. Ja. En die eiendom wat jy dan nou het, is relatief veilig, soos jy sê, lae skuld op hulle en so aan. Kyk jy om nog van dieselfde tipe goed te koop? Ja, so die ander tipe goed koop. So op hierdie stadium is my goal 100 eiendomme. So, 100 huise. Woonstelle, komplekse. Ek sal graag wil begin, soos jy weet, ons het al gechat, in geboue ingaan. Ja. So dit is en ons een mate van skaal. Nee. Ja. Maar ons het self die return on investment gedoen. Ja. Dit is amper beter om 10 huise te hê. Ja. En jou risk is bietjie meer werk, maar die moeite werd as jy die regte persone in plek het in die systeme. Ja. In plaas om een gebou in een area te hê. Ja, ja. En al my huise is in die moot. Waar ek groot geword het. Ja, ja. Ek koop net in Queenswood, Kilner Park en Waverley. Dit is my area. Ek dink spesialisering is presies waar dit gaan. Dit, op daai manier kan 'n agent jou bel en jy kan amper voor die tyd sê, ja, dit, ek gaan hom koop of nie. Ek het agente in die area wat my nou al goed ken en ja. Wat weet ek is 'n trustworthy buyer.
So ek het al huise gekoop wat nie eens gelist is nie. Ja. So die agent bel my en sê Albert, hierdie is jou tipe eiendom. Ja. En my tipe eiendom wil vir kyk. En dan koop jy hom amper. Is, amper ja, altyd, nee. My tipe eiendom is soos 'n huis wat heeltemal geneglect is. Ja. 1000 square meter erf, so lekker groot erf, maar ons paar krake in en so wat ons nie oor omgee nie, want vertel net vir ons hoekom? Want ons renoveer alles. Om waarde toe te voeg natuurlijk. Ja, so jy kan vir baie laag koop en jy en ons renoveer te mooi, ons maak hom nuut en ons strip baie van die eiendom, maar ons hou ook baie van die original. Ja. So ons werk met wat ons het en die eiendomsagente weet al. Ek werk met twee baie spesifiek ja. En hulle weet al, hierdie is 'n Albert tipe huis en letterlik met die vorige huis wat ek gekoop het, het die eiendomsagent my gebel. Sy het daai dag met die verkoper ontmoet ja. En voordat hulle even enigiets gelist het, het sy my gebel en sy gesê, Albert, hierdie is jou tipe huis, wil jy nie sommer gou kom, ek ontmoet nou met die verkoper. Ja. En ek het daar en dan 'n offer gemaak en die value is, ek kan nou cash offers maak, ja. As nou gevolg van die portefeuille en op die spot, hierdie is wat ek sal aanbied vir hierdie huis en ons het die contract geteken en dan deal. So dit is hoe dit nou al kan werk as jy in dieselfde area bly en mense begin jou leer ken en jy doen die projekte soos dit. Albert, vertel ek vir ons, wat doen jy, hoe lyk jou dag tot dag op hierdie punt? Ek weet jy bou nou een dag van die week op site, wat doen jy die rest van die, wat doen jy ander 5 of 6 dae? So ek het 'n paar verskillende besighede, ek het Gazeroo wat 'n online media company is, waar ons web development, branding en social media management doen. Ek het Imbegoro Construction Supervision, wat 'n ingenieursfirma is, waar ons ingenieurs plaas op road development reg oor Suid-Afrika. Ja. En dan het ek van Wy Konstruksie, wat nou die side dag is. Ja. En dan het ek my brand Millionaire at 22, waar ek baie passievol is. Dit is my give back aan Suid-Afrika. Ja. So daarmee travel ek en gaan praat by skole en power the youth en vertel die jong mense van entrepreneurskap. Dat jy nie geld nodig het om dat jy met 0 rand kan begin ja. En dat jy jou lewe kan verander. So dit is waarmee ek myself besig hou op 'n daaglikse basis. Daar's 'n nice ding wat Tony Robbins sê, wat hy sê, you don't lack resources, you lack resourcefulness. En dis wat ons jeug kort, is net bietjie jy kan dit uitfigure, doen dit net. En as mense vandag na my portefeulje kyk, sê hulle, okay, Albert, jy het al die eiendomme en jy het die bakkie en jy het die span en jy het die tools en dan om terug te kom na waar ons met hierdie podcast begin het, jy gaan baie kapitaal nodig hê om daardie besigheid te settle. Ek wil 'n besigheid soos Albert hê. Hoe create ek dit? Maar, ek moet al daai goed. Maar die realiteit is dit is nie waar dit begin het nie. En dis nie die jy besigheid. Jy teruggaan ja. Tot by waar ek in die straat afgestap het en 'n muur geverf ja. Het. Dit is waar dit begin het. En tydens wat ook al waar jy is op daai punt. So miskien is jy nie eers meer die ou wat in die straat af hoef te stap nie. Miskien is jy een vlakkie bo dit. Miskien het jy 'n bakkie, maar jy het nie al die tools en die kliënte nie. En die journey wat jy leer ja. Van om daai eerste muur te verf ja. Tot by waar jy nou is met al die eiendomme is waardevol. Dit kan amper gevaarlik wees experience. Dit kan amper gevaarlik wees om die geld te hê en te belê in al hierdie goed en jy weet nie sonder wat jy weet wat jy doen. Dis beter vir jou om nie die ding te koop die eiendom te koop nie. In daai geval, jy weet, as wat jy deur die proses gaan en leer hoe om die eiendom te daar's 'n ander sê ding van ek dink dit is Robert Kiyosaki as ek nie verkeerd is nie. Dis Warren Buffett sê invest time before you invest money. En dis wat jy gedoen het. Jy het daai journey gestap, die tyd belê voor jy in die huis kon belê, want jy moes die R350,000 opgespaar. En baie energie ja. Gesit op site. En baie effort in gesit. So dit is wat ek doen en dit is my style ook. Ek hou daarvan om op site te wees, ek hou daarvan om my hande vuil te kry, ek hou daarvan om baie close op die projek te wees. En ek en my broer renoveer dan die huise saam en so bou ek my portefeulje en ek hou al hierdie eiendomme om 'n cash flow te genereer en om 'n return on investment te genereer en die goal is die volgende huis en dan financial independence. Want hierdie cash flow op een of ander stadium kan ek sê okay, nou stop ek. Want nou stop ek om in nog te invest. Dan gaan al daai huise se cash flow net straight na my toe kan kom. Vir nou vat ek alles en ek sit dit in die volgende huis elke keer in. Ja. Maar op 'n stadium kan jy stop en jy kan sê, okay, en dan is jy finansieel onafhanklik. Want dan kan jy geluk koop. Net dit kry. Nee. Exactly. Exactly, dis waar dit gaan. Sê. Awesome. Great.
Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker jy subscribe, like, follow, lui die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moenie 'n episode mis in die toekoms nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.